Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier besig in die boek van Spreuke. Kom ons kyk, Spreuke 13 vers 1. 'N wyse seun laat sy pa toe om hom reg te help. Een wat met alles spot, steer hom nie eers aan dreigemente nie. Hy praat hier van 'n seun wat moet wysheid hê om te weet wanneer sy pa met hom ernstig praat. Maar ek dink nie dis 'n seun nie, 'n mens wat wysheid soek, moet kan luister wanneer die lewe, wanneer God, wanneer alles met hom praat en hom waarsku. Die vraag is, hoe sensitief is jy vir die waarskuwings van die Here? Hoe sien jy jy's besig om droog te maak en God waarsku jou en sê jy's my seun en ek is jou pa en 'n wyse kind sal luister as ek praat. En hoeveel van ons is spotters? Ons gaan net deur die lewe, ons spot. Spot met heiligheid, ons spot met reg, ons spot met verkeerd, ons spot met reëls en wette en ons wil nie luister nie. Kom ek en jy vat hierdie versie nie vir 'n pa en 'n seun nie, maar vir ek en my verhouding met die Here, dat ek wil luister wanneer die Here my waarsku in sy liefde en sy wysheid om beter te leef. Kom ons vat hierdie waarskuwing, kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, net soos wat 'n seun met wysheid moet leef en luister wanneer sy pa praat, so moet ons luister wanneer U praat, wanneer die woord praat, wanneer die kerk praat, wanneer die liggaam praat. Here, en die mense wat met alles spot, wat dink hulle sterker en beter, hoe duidelik waarsku die skrif nie dat ons gaan seer kry. Daarom bid ek, Here, gee ons die genade om te hoor, te luister en te doen wat U sê. Maak ons daai wyse kinders wat na hulle Vader luister. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.